Alright, so ek gaan net vinnig wys hoe hierdie ding werk. So dis my broer se website, dis 'n actual website, live website. En as hy nou hierdie teks wil verander, kan hy dit live gaan verander. Daar's needs weg. En dan, jy weet, as ek dit delete, dan kan jy hom save, jy kan die image verander. Dit is lekker, jy klik net op hierdie goed om dit te verander. Hierdie een was net omdat ek dink as jy choose a button, so gaan net weg wees. Ja, ek dink hierdie sou belangriker wees. Dis sy services, dis goeders wat alles verander. Engineering consulting kan jy nie klik nie, maar wat jy kan doen is hierso maak jy dit business en dit word blou van self. Dis bietjie magic wat ek ingebou het daar. En dan kan jy goeders soos icons lekker verander. Hier het ek vir hom 'n link gesê. Soos mens, jy kan actually enige icon plek gaan soek op die internet. Wat ook al icon jy sien met daai naam, annoyed, annoyed. Sien, daar is hy nou. Instantly. Maar ja, ek het dit net sulke goed maklik gemaak vir hom. So hy worry net oor wat die content is, wat die category is en die website doen die res vir hom. Ek het nou gedink, ek weet jy wil nie hardware hê nie, maar is 'n goeie voorbeeld. Want jy het gesê dit verander baie. En 'n hardware item of blog post is eintlik dieselfde ding. Jy gaan 'n title nodig hê. Jy gaan ook, hierdie hoef nie 'n author te wees nie, dit kan actually 'n kategorie gewees het met 'n datum of 'n prys. Dis die foto van die produk en hier kan jy enige info insit wat jy wil. Hierdie is die info, jy kan foto's daarin sit, jy kan teks verander soos wat jy wil. Ja, ek dink dis pretty much, ek wil jou nie overwhelm nie, maar ek wil net vir jou wys wat jy gaan kan doen aan jou kant. Jy het bietjie control om dinge te kan verander. Maar ja, dis maar die gist of it. Ja. So ek wil maar net gewys het hoe customizable dit is. Theme. O, oh, dis maar net die kleure wat jy kan verander en die font family. Ja, ek dink dit sal help nie te veel te worry oor ek wil nie nou hardware doen nie, ek wil nie nou software doen nie. Bou dalk die ding asof jy dit gaan doen, maar jy hoef dit nie te gebruik nie. Soos ek dink van my persoonlike opinie, just do it. Maak hierdie website. Jy kan altyd bou aan die website soos wat tyd aangaan en jou idees verander daaroor. Maar ons bou die website sodat jy goedjies kan aan en afsit en bietjie meer kontrole het oor wat wys op die website. Nou, ek dink dis maar die punt wat ek wou gemaak het, maar ja, ek hoop dit gee darm bietjie confidence of excitement en soos ek dink van my persoonlike opinie, just do it. Is it better just do it, man? Just